stryd om Dian Meyburg se lewe te red, gee sy ouers slapelose nagte. Tot op 6 maande was hy gesonde baba, maar weens kroniese diarree, koors en oorinfeksie, het hy gereelde patiënt van Dr. Alta ter Blanche by die Steve Biko Hospitaal geword. Na een klomp toets het ons agtergekom dat hy skaars immuungebreksiekte het, waar sy liggaam nie die bakterie of die parasiete wat in sy liggaam kom basis van ontslaak kan raak nie. Omdat sy liggaam nie self infeksies kan beveg nie, vergroot die kans dat hy kan doodgaan, net sy boetie Janke wat op die ouderdom van 10 maande dood is. Hy word tans met siektevoorkomende antibiotika behandel, maar net 'n beenmergoorplanting kan sy lewe red. 'N Geskikte skenker is reeds gevind, maar die prosedure kos sowat R150.000. Geld vir die Meybergs nie het nie, maar wat hulle hoop om spoedig vir Dian in te samel. Om siek te sien, dit geen ouer wil dit hê nie, en om te weet dat daar wel 'n uitweg is en 'n genesing vir hom. Dit is wonderlik, dit's fantasties. Die grootste uitdaging op die oomblik is om Dian gesond te hou tot en met die beenmergoorplanting en om hom deur speelterapie gereed te maak vir die 2 maande wat hy na die prosedure in die hospitaal moet bly. Dis die vooruitsig waarvoor hy die bangste is. Intussen help klein Dian se dokter ook self met die fondsinsameling. Nou dat ek self 'n seentjie het, elke kind wat jy sien wat voor jou sit, wat jy besef hierdie kind gaan doodgaan of hierdie kind kry swaar, jy besef nie, dis soveel genade dat jy 'n normale kind het. Die pad vorentoe is 'n moeilike een. Maar al wat Dima weet, is dat sy nie nog 'n kind aan die dood kan afstaan nie. Mia Slabbert, Janice, Pretoria.